Okay, goedemiddag, Raad Bos. In my vorige video, ter voorbereiding vir die kort eksamen, het ek vir julle gesê dat ons die 2019 se perspektieftekening gaan doen. Ongelukkig het ek dit nou nie in die pakkie gesit nie, so ons sal dit maar doen ter voorbereiding van ons eindeksamen. So ek het maar besluit om dan hierdie vraag te doen, vraag 50, of bladsy 50 van julle werkboek. En dit is dan onthaal area, een buitenonthaal area en die inlichting benodig om die tweepunt perspektieftekening wat gegee is. Dit is dan die boaansig en dan hierdie aansig is as ons nou so van hierdie kant af van hierdie kant af so kyk, so ons sal van hierdie kant af kyk, dan gaan ons hierdie aansig sien. So daar so kan julle die centerlijntjie sien van hierdie semi-cirkel gedeelte hier. So as ons van hierdie kant af kyk, hier so is dan een muur. Daar so is dan weer reghoekige, hulle sê dan vir jou reghoekige opening, en daar so muur, daar so is een muur, by die semi-cirkel in, en dan hier so, lyk soos een toonbank wat ons gaan hê, amper soos in een kombuis, en dan hierdie gedeelte hier so, is dan so stepping stones of tiles, wat hulle gaan gebruik. Verder gee hulle vir ons die prentvlak, en hulle geef ook vir ons die horizontale lijn, wat lekker is van hierdie horizontale lijn. Die horizontale lijn is binnen in die tekening wat ons kan verwag by graad 12. Hulle geef ons die standpunt en hulle geef ook vir ons die grondlijn. So ons moet hierdie tekening voltooi. Ons begin uit die aard van die saak met ons verdwijnpunte. Nou eerstens moet ons seker maak dat papier opgestel is en ons moet seker maak dat ons die rechte driehoek gebruik. Hierdie driehoek is dan ons 45 grade driehoek en nie een 30-60 grade driehoek nie. Julle sal dit sien. Vanaf die standpunt, eerste stap wat ons moet gebruik, ons trek een lijn na die prentvlak toe, en daar waar die prentvlak snijd, trek ons die lijn loodreg af, om die horizontale lijn te snijd, maak ons kruisiekie daar so, nou die lijn is daar donker genoeg, en ons skryf hier so by, rechter verdwijnpunt. So nou kyk bykie na typiese punte, dan doen ons vanaf die standpunt, parallel aan die hoofvlak, naaste aan die linker verdwijnpunt, tot waar die prentvlak snij, vanaf die standpunt, tot waar die prentvlak snij, en dan loodreg af om die horizontale lijn te snij, en ons maak ons kruisie daar, en ons skryf daar so by LVP. So die linker verdwijnpunt, nou gaan ons ons hoogtelijne trek, maar ek gaan hierdie ding nou afbreek in sekere gedeeltes, en kom ons begin maar met hierdie muur. So ons trek muur af, parallel tot waar die prentvlak snij, loot terug af, we gaan net met hierdie gedeelte begin, we gaan in sy hoogtelijne oortrek, ok, en dit is dan nou hierdie hoogtes, hier so so. As ek nou wil weet, waar is daar die hoogtes, dan vraag ek vir myself af, as ek nou hier so kyk, van hierdie kant af, want nou, as ek van hierdie kant af kyk, is dit die aansig wat ek sien. Dan sien ek, daar is een gedeelte, oor dit is die gedeelte daar, en as jy onzeker is, vat my jou lineaal en meet het. Ek gaan gauw my meetinstrument kry. Daar sy. En ons meet die gedeelte. So van daar tot daar lyk soos 30 mm. Dan kyk ons hier so, 30 mm. Daar so sy. So hierdie gedeelte, hier is so oor, is daar die gedeelte. So dit beteken, hierdie punt hier gaan tot van onder tot heel boe. Hierdie punte hier, so daai ene, gaan van onder tot heel boe. So, en dan kyk ons hierdie stuk daar, en ons kyk, dis daai gedeelte daar, kyk so, dit is omtrent so, wat is dit, 28, 28 mm, en dan meet ons, en ons sien ons 28 mm, so gaan van onder tot boe. So, dit lyk asof 'n gedeelte van daai weggesteek is, maar ons sal nie dit regtig weet voordat ons begin nie. Hierdie vlak is dan die tweede ene, is die een wat heel aan die voorkant is. So, dit is sy hoogtes, ons het klaar sy eerste hoogte, sy tweede hoogte is net tot heel boe, en ons trek hy lijn hoogte lijn. Nou sê ons, parallel aan die punte in die boe aansig, tot wat die prentvlak snij, maar hy snij klaar die prentvlak. Daar waar die prentvlak snij, loot terug af, tot waar hy sy betrokke hoogte lijn snij. Die onderste hoogte lijn, heel boonste hoogte lijn. Nou, omdat ek gesê het, parallel in die hoofvlak naast aan die RVP, trek ek weer terug na die RVP toe. So dan is het rechter verdwijnpunt toe. En op hierdie lijne wat ek nou trek, dit is op hierdie lijne waar my perspektieftekening sy punte gaan lê. Daar is hy. En dan gaan ons laastens, gaan ons moet so weer standpunt toe. En jy sal sien, ek doen hierdie vlak vir vlak, dat ek nie die mekaar af nie. Standpunt toe, nou die punt is klaar waar hy die prentvlak snij.
So, loodreg af, so ek weet klaar, ek gaan die punte hierso, ek gaan die punte hierso. Die punte hier, staanpunt toe, loodreg af. Gaan die punte op die lijn naar die RVP toe, gaan die punte op die lijn naar die RVP toe. En daar is ons my eerste vlakkie. Kan ek het lekker teken. Jy behoort nie dubbel oor die lijn te gaan nie, net een keer. En daar is my voorste vlak. Die volgende vlak, nou moet jy nou net in mekaar raak nie. Hierdie het niks met die muur te doen nie. Jy sal sien, daar is niks hierso wat op die afstand is nie. Hierdie lijntjies hierso is allemaal wat op die grond is. Dit is so steels wat hulle geplaas het hierso. So ek wil nou die diepte, dit is my volgende vlak wat ek gaan doen. Want hou maar dieptes kan ek sommer my linker verdwijnpunt gebruik om my dieptes vast te stel. So hierdie lijnse diepte, hy gaan nie baie ver wees nie. Maar vat ek sy diepte sommer na die staanpunt toe. En dan hierdie ene is die diepte, is nou net van boe af onder toe, na die linker verdwijnpunt toe, staanpunt toe, en daar waar die printvlak snij, doe het recht af. Dit beteken, hier so is daar, diepte van die muur. Die volgende vlak wat ek gaan doen, is hierdie vlak hierso. Ek weet nie of ek enig van die lijne gaan sien nie, kom ons kyk maar. Parallel in die hoofvlak naast in die RVP, tot waar die printvlak snij, daar waar die printvlak snij, loodreg af, tot waar hy sy hoogtelijne snij. Dit is hierdie hoogtelijn hierso, en daar die hoogtelijn daar. Dan daar vanaf gaan ek trek na die rechter verdwijnpunt toe. Okay. En nou sal jy sien, rechter verdwijnpunt toe, dit lyk vir my asof ek dalk nou nie hierdie punte gaan sien nie, kom ons kyk maar. Staanpunt toe, waar jy printvlak snij loodreg af, het is daar, en het gaan vir my punt gee hier ergens en hier ergens, en is achter hierdie muur, so ek gaan nie die lijne sien nie. Volgende vlakkie is die vlak daar, parallel in die hoofvlak naast aan die RVP, tot waar jy printvlak snij, daar waar die printvlak snij, loop terug af. Tot waar hy sy hoogtelijne snij, ons weet die hoogte is weer eens onder en boe. Daar vanaf trek ons lijne naar die rechter verdwijnpunt toe. Daar is die ander ene. En dan trek ons dit staanpunt toe. Af, om die lijne, doodrug af, om die lijne wat ons getrek het na die staanpunt toe te snijd. So dit beteken daar sal ek het lijn, nou sy. Nou hierdie punt aan die onderkant is ons verbind met die punt aan die onderkant, so ek het nog nie sy posisie vastgestel nie, so ons kan gou sy posisie vaststel. En dan kan ons die lijn intrek. En dan gaan ek een controle maatregel gebruik. Dan is het weer in staanpunt toe. Daar is aan een manier ook om hom vast te stel. Dit is waar die punt aan die onderkant gaan wees. Maar, as ek die punt aan die onderkant met die punt daar is wat op dieselfde hoogte is verbind. En ek verbind hulle met mekaar, moet hulle ons by die linker verdwijnpunt uitwerk. En kyk asla, van die punt af na die punt toe, verleng, werk hy by die linker verdwijnpunt uit. So maar net hierdie stukkie van die onderkant van die muur, en die stukkie daar, dit is al wat ek gaan sien. Hey, dit is ons nou. Nou vir slo, dat die potloodse loote ook nou op hierdie stadium klaar raak. Kyk, dit probeer maar weer. Aan die potlood, as hy. En dan vir hierdie punt, sy dieptepunt gaan na daai bokant toe. So, hierdie dieptepunt daar sal gaan na daai bokant toe daar. So, en
weet ons dat die bokantse punt het ons nou vastgestel. Nee, ek het nog nie sy punt vastgestel, ons kan kyk net waar gaan hy wees. Dis daar, hier is so, standpunt toe. Daar waar hy snij in diepte, daar kan ons die punt vaststel. En dit lyk asof hy net hierdie kant is, van daai. En kan ek die noordinkomstig daai punt intrek. Daar is hy. Wat ons volgende gaan doen, ons gaan vervolgens, kom ons kyk gou na hierdie muur hierso, hierdie muur aan hierdie kant, daar is ons een muur, daar is ons een muur, maar hierdie muur is net aan die kante, so kom ons kyk gou parallel tot die prentvlak staan, snij klaar die prentvlak, daar is hy, loop terug af, gaan eerst focus op al die mure, en hy gaan ook van onder tot bo, ook van onder tot bo, kom ons terug gou dit in. Want hou, jy moet hierdie baie hard oefen. Want hoe meer jy oefen, hoe beter is dit vir jou. En hoe vinniger gaan jy hierdie werk kan doen. Hoe meer jy ook oefen, hoe makkeliker raak het vir jou om die werk in te sien van waar die punte is. Ek hierdie ene snij klaar die prentvlak daar, loop terug af, so daar kry ek 'n punt en daar kry ek 'n punt. Hierdie ene staanpunt toegetrek, daar waar die prentvlak snij, loop terug af. Daar kry ek 'n punt en daar kry ek 'n punt. Nou kan ek daai gedeelte van die muur kan ek ook nou inteken. Daar is so so. Okay, dan hierdie gedeelte van die muur. Daar waar eindig. Parallel tot waar hy prentvlak snij, loop terug af, tot waar hy sy hoogtelijne snij, sy hoogtelijne is bo en daar, na die rechte verdwijnpunt toe. Want ek hoef dit nie te trek tot in die verdwijnpunt nie, ek weet dat die punte gaan hierdie kant lê, so ek hoef dit eintlik net tot daar te trek, gaan hierdie kant van hierdie stuk muur wees hierso. Nou gaan ek staanpunt toe, vanaf die hoekie daar, prentvlak stuil, loop terug af, om die lijne te snij, wat ek getrek het aan die rechter dwijnpunt toe, daai punt daar, daai punt daar. En kyk, as ek die voorste punt met die achterste punt verbind, dan moet hy by die linker dwijnpunt uitwerk, dan weet ek, ek het daai gedeelte recht geteken. Sien, daar werk hy uit, kyk, en aan hierdie lijn hier so gaan dit donker wees. Nou wil ek gefokus op die op hierdie gedeelte van die muur, hierso, daai gedeelte, ons weet dat ons gaan daai gedeelte na die rechter verdwijnpunt toe trek, kyk so, dis klaar wat ons al sê het, weet gehoor, hierso, daar is ons my lijn, en dan wat ons sê, daai punt daar, staan punt toe, tot daar waar die prentvlak snij, daar waar die prentvlak snij, loop terug af. Dit is die achterkant van die muur. So dit is dan daar. Maar voor ek daai donker teken, die voorste hoekie van die muur, is mos die ene wat ek eerder gaan sien. Nie die achterste ene nie. Kom ons kyk gou die voorkant van die muur. So die dikte, die voorste voorkant van die muur, lyk my is omtrent hier so net links van of regs van die linker verdwijnpunt. Kyk, sy hoogtes, wat ek soms het recht hier trek, want hy het die onderste hoogte ook, daar waar hy onder is, na die rechter verdwijnpunt toe. Hier so mis ek ietsie, daar is ons toonbank daar. So die toonbankse hoogte is eintlik die hoogte waarin ek belangstel. Het moes die toonbank daar, so sit die hoekie, gaan die boonste hoekie sien, en gaan die onderkant sien waar op die bokant van die toonbank is. So ek gaan op die toonbankse hoogte ook een lijn trek,
En dan laastens van ek een lijn trek op hierdie hoogte daar. Dan gaan ons staanpunt toe. Hierdie keer staanpunt toe vanaf daai punt daar. Vanaf daai punt. Hy werk amper net op hy selfde lyn uit. Net bietjie voor hom. Even voor hom. Okay, die toonbankse hoogte is dan daai hoogte daar. En dan die ander hoogte is dan hierdie hoogte hierso. En nou kan jy sien dat hierdie hoekie is 'n klein bietjie laer as daai hoekie daar. So dit is hierdie lyntjie wat vir my belangrik is wat ek gaan inteken. Daar is hy. En dan kan ek hom ook hier intrek. So, dit is nou die hoekie daar, hierdie hoekie hierso, as ek hom wil vaststel, daar hierso kom nou die toonbank, so tot op die toon. Hierdie hoekie daar wil vaststel, parallel aan die oorvlak naast in die RVP, tot waar die prentvlak snij, loop terug af, tot waar die hoogte lijn snij, hier sit ek die hoogte weer eens bo, en onder, dit is die punt daar, jy sal sien, dit is hierdie gedeelte hierso so, hierso, ek gaan weer wys daar. Dit is in lyn met daai ene. In lyn met daai binnemuur, soos op daai hoogte daar en daai hoogte daar. So dan het ek van daardie hoogtes ons hierdie hoogte hier en hierdie hoogte daar trek ek lyne na my regter vertoonpunt toe. Dan is het staanpunt toe. En daar waar hy prentvlak sny, loop terug af. Om die lyne te sny, wat ek so pas getrek het, na my regter verdwynpunt. Daar is die een lyn, daar is waar hy sny, daar is die ander lyn, en dis waar hy sny. So dit beteken, daar gaan nou nog 'n lyn wees, ok, kyk nou weer eens die toets. Daai punt is verbind met daai punt op dieselfde hoogte. So, as ek hulle met mekaar verbind, daar kan jy hulle sien, as ek hom verleng, werk hy by die linker verdwynpunt uit. Hierdie ene is nou laer af as daai ene, omdat hy tot op die grond gaan. Maar hierdie punt het ons nou diepte, daar die diepte daar so, maar hy gaan net tot daar so wees, want daar soos ek sal julle sien, is nog 'n toonbank wat hier so ingebou is. Toonbank stoel, ek weet nie regtig wat dit is nie. So, dit is 'n buitenonthaal area. So, ek stel belang in daardie hoogte daar. So, ek het klaar sy diepte lyn, daar is ons sy diepte lyn, ons het reeds getrek. Daar is sy diepte lyn, dit is ons tot onder op die vloer. Nou gaan ek net agter daai hoogte trek, tot daar. Daai punt daar, tot waar die prentvlak sny, daar waar die prentvlak sny, loop terug af, en nou kan ek sê, hierso, is daai stukkie daar. Ok, hier vanaf, gaan hy diepte oor, na hierdie kant toe, ek gaan sommer my linker verdwynpunt gebruik om my te help, om hierdie diepte te kry. Daar so sal hy wees tot by daai punt. Dit is die onderkant van hierdie spesifieke toonbank. Kom ek fokus bietjie op hierdie toonbank. Ek het mos al klaar gesê, parallel tot waar die prentvlak sny, loop terug af, tot waar sy hoogte sny, hoogte sny. Nou werk ons met die toonbank se hoogte. Toonbank se hoogte na die regter verdwynpunt. Tot waar hy die lyn staanpunt toe loop terug afsny. Hierso,
Daar is die eerste gedeelte van die toonbank en dan die tweede gedeelte gaan met die hulp gebruik om te help. Die diepte van die toonbank na die staanpunt toe. Tot waar die printvlak snij. Tot waar die printvlak snij. Loop terug af. En dus krijg ek die diepte van die toonbank hier op. Nou, ek kan hierdie kant sy punte kry ook, maar ek weet hierdie punte is verbind met die verdwijnpunt. Partykeer maak ons maar ons dieptepunte gebruik met ons verdwijnpunt om ons te help om bietjie te spaar. Dit is werk teen tyd. En daar is ons daar die toonbank geteken. Die volgende gedeelte wat ek wil doen is, hierdie muur het ons klaar gesê, parallel, loodrig af, so daar soos hy, hierdie beheerse gedeelte, ons het klaar die boonste punt gekry, is nou net die achterste punt van die muur, en hy gaan ons nou daar wees, na die RVP toe. Kom ons volg weer. Parallel, tot hy prentvlak sny, loodrig af, tot hy sy hoogtelijn sny, na die RVP toe, daar is die een hoekie daar, dis hy, en daar is die ander hoekie daar, dis hy. En ons kan daai gedeelte intrek, dis die bokant van die muur, en dan gaan ons mos daai hoek van die muur sien, hier so aan die onderkant. Ok, en dan hierdie lijn van die muur tot by daai hoekie daar so. Ok, kom ons kyk goed net weer eens daai hoekie, ons sê parallel tot die prentvlak snij, loodrig af, tot die hoogtelijn snij, dan daar vanaf van ons standpunt toe, loodrig af, om die lijn na die RVP toe te sny, is hier so ergens. Bijna lyk met die bekie op verkeerde parallel, wat is die ene daar, parallel weer terug af, so dit is die punt daar. En die punt daar en die punt daar is met mekaar verbind, en jy sal sien as ek in elk geval met mekaar verbind, dan is hy achter die gedeelte van hierdie muur weggesteek. En dat is die toonbank gedeelte daar gedoen, dan wil ek die toonbank gedeelte aan hierdie kant doen. So kom ons kyk gou. Toonbank gedeelte aan die achterkant, ons het klaar die boonste punt gekry, en nou weet ons na die RVP toe, daar was die lijn die achterkant, gaan achter hierdie muur weggesteek wees, so daar is die toonbank, nou soek ek net die diepte van die toonbank. So wat ek kan doen is vir die diepte, en dan maak ons ons gebruik van ons verdwijnpunt, linker verdwijnpunt, trek om so in toe. Die diepte van die toonbank is daar, vanaf die punt daar na die staanpunt toe, tot waar die prentvlak sny, en dan loop terug af. Tot waar hy daai hoogte sny. En dus dan daar, en daar lyk my, het ons ook klaar gesê, parallel, net die voorkant van die toonbank kry. Ek het nou net die voorkant van die toonbank op verkeerde lijn vastgestel. Parallel, tot waar die prentvlak sny, daar waar die prentvlak sny, loop terug af, tot waar hy sy hoogtelijn sny. Okay, en sy hoogtelijn is fisies daar. En nou het ek twee hoogtelijne, dit is hierdie ene hier so, vir onder op die grond, en hierdie ene daar, op die bokant van die toonbank. Ok, dan is dit staanpunt toe, doe terug af, klein bykie uit hier so, kies ek net gedaan uitveer, dat jy mag bykie uitwees op jou afmetings, een millimeter een kant toe of ander kant toe, sal hulle nog toelaat, hier so kan ek nou hierdie gedeelte inteken, daar is die onderkant van my toonbank,
Kijk, daar is die bokant van my toonbank. Daar is die diepte van my toonbank. En dan die stukkie daar, na die linker verdwijnpunt toe. Die stukkie vir die muur. Oké, so is dit ons toonbank of een sitplek daar, nou kort daar nog die act area, dit is een geboogde area, so die semi-circle area, het is kort nog hier die rechthoekige area. Oké, so ek gaan dit nou met jou hanteer. Oké, maar net voordat ek daarby begin, wat ek net gaan kyk, hier die lijn hier, so maak hier vir my lekker sin, kom ons kyk gaan net daarna. Ek gaan hom gaan uitvee, dan volg ons gaan net weer stapsgewys vir daar. Die voorste punt van die ene, dit het my sin gemaak. Dit is hierdie punt hier so. Parallel, loodreg af, tot waar sy hoogtelijn snij, na die RVP toe, tot waar hy na standpunt toe loodreg af, daar sal snij. Nou hy moet mos so getrek word na die punt toe. Die punt, sê ons parallel tot waar hy printvlak snij, daar waar hy die printvlak snij, loodreg af, tot waar hy sy hoogtelijn snij, sy hoogtelijn is weer eens daarboe. Ok, en dan daar vanaf gaan ek trek na die RVP toe. Ok, dan gaan het standpunt toe wees, standpunt toe, loodreg af, en dit geef my so standpunt toe, loodreg af, dit geef my die punt, en hier is ons die voorkant van die muur. Ja, daar het iets wat hier lekker gaan uitmaak. Kijk, so kom ons kyk gauw. Hierdie vlak hierso is hierdie vlak hierso so. Hierdie vlak hierso is die vlakkie daar wat ek sal sien. Hierdie vlak hierso is die vlak daar wat ek sal sien. Ek het niks van hierdie boonste vlak verder sien ek nie, oor dat hy van bo af onder toe na die rechter verdwijnpunt en linker verdwijnpunt toe verdwijn. Omdat die horizontale lijn nie bo is nie, maar tussen of onder die ding is, gaan ek glad nie van die dieptes van die boonste lijn sien. Hierdie vlak hierso is die vlak daar. Hierdie vlakkie daar is voorgestel deur die vlak daar. Hierdie lijn, hierdie vlakkie is so. Hierdie lijn daar is die vlak daar. Ok, hierdie vlak daar is die vlak aan die bokant. Hierdie vlak daar is die vlak aan die bokant. Hierdie vlak is die vlak daar. En dan hierdie vlak is die voorstene. Die vlakkie daar geef my hierdie vlakkie so. Nou gaan ek eers die reghoekige gedeelte doen. Ek wil hom bykie op die ander manier doen, ek wil gevier wees, want hy is gesê, lijne parallel in die hoofvlak, daar staan die RVP, tot wat het die printvlak snij, loodreg af, tot wat het betrokke hoogte lijne snij. In hierdie geval, gaan ek sê, lijne parallel aan die hoofvlak, daar staan die linker verdwijnpunt. So dit is hy, parallel aan hom, gaan ek snij, een lijn trek, tot waar hy die printvlak snij, daar waar hy printvlak snij, loodreg af, so ons kan het ander kant toe ook omdoen, loodreg af, daar is een bykie skeef, jammer, loodreg af, en daar waar hy sy hoogtelijne snij, nou is ons bezig met hierdie rechthoekige gedeelte, dit is een op die printvlak, en die ander punt is daar, op daar die hoogte daar, ek hom maar oortrek, dan as ons gesê het parallel in die hoofvlak naast aan die LVP, moet ons van hierdie punt af na die linker verdwijnpunt toe trek. Nou hierdie lijn is fysies self ook my linker verdwijnpunt. Hierdie lijn gaan ons dan punt gaan ons trek dan na die linker verdwijnpunt toe. Ok, en nou gaan ons sê daar vanaf standpunt toe, tot wat printvlak snij, standpunt toe, tot waar die printvlak snij. Daar waar die printvlak snij, loodreg af. Om die lijne, die een was die horizontale lijn gewees, die lijn na die LVP toe, die ander was hier die lijn wat ons getrek het na die LVP toe. Aan die kant, standpunt toe, loodreg af. Een was die
horizontale lijn. En die andere was hier die lijn wat ons hier so getrek het na die linker verdwijnpunt toe. So daar is my reghoekige gedeelte. Gaan dit hier een beetje duideliker maak. Al wat ek nou soek is die diepte. Nou vir die diepte maak ons sommer gebruik van ons verdwijnpunt. So dan na die rechter verdwijnpunt toe. Nou kan ek sy dieptepunt daar so na die staandpunt toe trek. Ek gaan net een merkie maak al. En lood reg af. Dit beteken ek gaan die diepte sien daar. En dan om die rest van die diepte te voltooi, gebruik ek my linker verdwijnpunt na die punt daar. En daar is my diepte vir daar die reghoekige gedeelte. Iets anders wat ek moet doen, is hierdie semicirkel. So vir die semicirkel, wat ons eerste gaan doen, ons gaan die cirkelgedeelte hier so vat en in gelijke dele verdeel. Daarvoor maak ons gebruik van ons 360 graden driehoek. Ons verdeel het in, gelijke dele in, ons meer punte te gee. En dan gaan ons ons hoogtelijne oorprojekteer. Ek gaan sommer hierdie nommer, as het makkelijker om dit te volg. Projekteer die hoogtes oor. Daar is die eerste hoogte, net so bykie boe die horizontale lijn. Daar is nog een hoogte daar, ek en ek hoef nie so ver te trek, maar die semicirkel gaan ons hier so wees. So ek trek het net tot daar. So die semicirkel gaan hier ergens wees, trek my hoogte lijn tot daar. Ja, dit is belangrijk, dat ek moet, dit gaan nie oor waar hier gaan wees nie. Ek en dan baas ons hoogte op die selfde hoogte as wat ons reghoekige gedeelte was. Kom ek nommer hierdie, punt 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7. As ek hierdie nommers het hierso, moet ek hulle oorprojekteer daai kant toe. Onthou, as ek hiervan af kyk, dan sien ek fisies dit. So ek sien die ronding daar. So die punt hierso heel in die middel daar, die heel boonste punt is ons punt 4. Nou ek fokus hierso op die voorste vlak. Die punt heel op hierdie kant, is ons die punt wat aan die rechterkant is, ons punt 7. Die punt deel in die linkerkant, die is wat ek genoem het, is punt 1. Nou waar lê die adres van die punte? Hulle is nie eweredig verspreid tussen hierdie so oor nie. Jy sal sien dat, as ek hier, nou kan maar fisies my maat is, hier so gaan meet, as ek hier so een lijntjie sou trek, so jy sien die afstand vanaf 7 na 6 toe, is kleiner as die afstand van 6 na 5 toe, wat weer kleiner sal wees as die afstand van 5 na 4 toe. So nou moet ek self te doen hier so, ek moet my verdeling hier so recht kry en daarvoor maak ek ook weer eens gebruik van my passer. En ek trek vir my een semicirkel wat ek gaan verdeel in gelijke dele. So ek gaan hier so een semicirkel trek, my hand is nou een bykie voor jou. Trek een semicirkel en nou hierdie een is nou een bykie uniek. Van die vorige wat ons gehad het was lekker 30-60 graden gewees, hierdie een is nou teen 45 graden. Wat maak ek nou? So daar is ons my 45 graden lijn. So nou het ek 1-2 dele. Nou om dit te verdeel, hou ek my passer op die grade wat hy was. Ag, op die radius wat hy was. Ek maak 1 merkie daai kant, ek maak 1 merkie daai kant. Sit hom op daai hoekie daar, maak daar een merkie, draai hom om, en maak daar een merkie. So ons kan hierdie keer, kan ons ongelukkig nou nie gebruik maak van ons 30-60 grade driehoek nie. Ons moet vir ons passer gebruik maak om ons te help om die verdeling te doen. En nou trek ons met ons 45 grade, trek ons nou ons verdeling oor na die vlakte wat ons het soek. Nou kan jy sien, die afstand van 1 na, kom ons begin van hierdie kant, wat ek verduidelik het, van 7 na 6 toe, is korter as die afstand van 6 na 5 toe, is weer eens korter as die afstand van 5 na 4 toe. 4 na 3 toe, 3 na 2 toe, 2 na 1 toe. Nou het ek die voorste vlak, nou moet daai punte gaan vaststel. Hoe doen ons dit? Selfs as wat ons met al hierdie punte gemaak het. Stap 1 was die verdwijnpunte. Stap 2, hoogtelijne. Stap 3, lijn parallel aan die hoofvlak, naast aan die RVP. As die cirkel daar was, sou gesê het, lijne parallel aan die hoofvlak, naast aan die LVP. Anders sou ek 'n verskriklike klomp lijne gehad het, dat ek so oor moes getrek het, wat ook sal uitwerk. Maar is net makliker om te sê, dat die meeste punte lê op daai lyn.
So daarom het ek gesê, lijn parallel aan die hoofvlak naast aan die RVP, die rechterverlijnpunt, tot waar die printvlak snij. Loodreg af, tot waar die sy hoogtelijn snij, dis hierdie ene, dis die hoogte daar, die hoogte daar, die hoogte daar, die hoogte daar, dis die hoogtes. Dan moet ek lijne trek, daar het gesê parallel aan die vlak naast aan die RVP, so nou moet ek terugtrek naar die RVP toe. En dis hierdie lijne wat ek sê, kan ek sommer hier so trek. Daar so, net tot hier ergens. Daar is die volgende. Net tot hier ergens. En de next one. Hier moet jy maar akkuraat werk en die laatste ene gaan van boven onder toe. Daar so. Na die RVP toe getrek. En nou is het weer eens staanpunt toe. Doet terug af. Nou, hierdie punte gaan ek sommer een vir een, maar net een streepiekie maak, na die staanpunt toe, daar so, na die staanpunt toe, punt 7, daar is 1, punt 6, daar is 1, so daar is my punte, daar waar die printvlak snij, loop terug af, om die lijne, wat ons na die RVP toe getrek het, snij, so loop terug af, my eerste ene gaan, hier so is, daar moet ek net kort getrek, so my eerste punt is, hier so, volgende ene, was hier ene, loop terug af, tweede punt is, die lijn na die RVP toe, is daar ene gewees. Lijn naar de RVP toe, die derde ene was, die ene. Die middelste ene. Lijn naar de RVP toe, was daar ene gewees. So dit is, hier so. Net boor die. Horizontale lijn. Nou gaan ons weer ander kant toe. Daar is ene kie. Hier so is ene. En daar is my laatste een. Hierdie lijn wat ons nou gaan trek, doe nie maar met jou flexiekurve of jou French curve, daar gaan nie baie tyd wees nie, so probeer maar dit eerst liggies teken, kry die curve en dan doe jy dit donker, ek teken soms van die begin af donker in, so drie punt op beslag na mekaar te verbind, dan is hy onderste gedeelte kan ek donker in trek. En al wat ons nou nodig het, is om die diepte vast te stel, vir die dieptes maak ons gebruik van ons linker verdwijnpunt. Hierdie punt sy diepte gaan ek sien, so ek sal dit intrek, die punt sy diepte gaan ek sien. Hierdie ene gaan diepte hee. En dan gaan ek gewoonlik, die punt gee ek ook vir hom 'n bietjie diepte, alhoewel ek nie die punt sy diepte gaan sien nie, maar dit gaan vir my help om die kurwe se kromme te kry, die vorm van die kurwe te kry. Nou gaan ek die agterste punte na die staanpunte, so die agterste punt van punt 7 gaan ek daar, gaan nou hier so 'n vol lyn trek tot daar. Daar is ons punt 6 se agterste punt. 'N vol lyn. En 4. En wat interessant is, of belangrijk is eintlik om te onthou, is dat hierdie punte tel gewoonlik meer as enigiets van die ander punte wat ek vasgestel het. So al hierdie punte hier is halfpunte wees, hierdie gaan halfpunte wees, maar elk van hierdie punte is volpunte. Nou kan ek net dood terug af. Dood terug af, daar en sy dood terug af is fysies daar.
En het hierdie kurwe eers liggies ingetrek. Nou kan ek om donker in teken. En dan het hy laatste stuk diepte. Oké. Okay. Hierdie kan my sy nie toe so lekker sien nie. Oor die lijne van my bietjie donker is. En dan laastens het ek gesê, gaan ek vir jou bietjie wys ja, hoe werk die bepinting. Ek gaan vir die bepinting doen. Gaan sommer blauw gebruik. Toe het bietjie uitstaan. Is dit punt daar? Punt daar. Dan gaan kyk ons na hierdie vlakke. Is so, half, half. Elke van hierdie punte het 'n halfpunt. Halfpunt daar, halfpunt daar. Halfpunt daar, daar, daar. Okay, al die punte, halfpunte. Hierso, half, half. Elke van hulle halfpunte, en dan hierse begin ons volpunte kry. Daar kort enigie daar, daar is ene, daar is ene daar, en daar sou daai woord 7 volpunte te wees, dan die dieptepunte 1, 2, 3, 4 dieptepunte, en dan kan ons ook 'n punt kry vir die lyn wat ons daar getrek het, of dan 'n halve punt. En dan kry ons ook punte vir ons konstruksies wat ons doen. Die konstruksies, daai twee saam, gaan saam is gewoonlike punt en dan vir die staanpunt toe, loodreg af, dis 'n punt en dan vir die ander konstruksies wat ons sou oortrek, tot daar met die na die regter twynpunt toe, of soos ons hierdie kant getrek het, loodreg af, en dan van daar af na die LVP toe, dit is dan ook 'n punt. Dan sê, daar is ons finale antwoord, so, gaan oefen dit lekker, hierdie oefen nou vir jou baie mooi, waar ons nou parallel in die hoofvlak naast aan die RVP trek, of waar ons parallel aan die hoofvlak naast aan die LVP trek, en doe terug af. Wat ook lekker is van hierdie tekening, hy het sekere punte wat op die prentvlakker is, soos bijvoorbeeld hierdie punt, as hy op die prentvlakker is, weet hy, sal daar een punt op die tekening wees. Daai punt, er is nie op die prentvlak nie, so hy kan nie op die staanpunt, hy kan nie hier so wees nie, hy moet in die lig ergens wees. Volg maar net jou stappe. Daar is nog een ding wat ek vergeet het hierso, en dit is om die teels aan te dui. En ja, dit is ons baie maklik wees om te sê, o, ok, ek is nou klaar, ek is nou klaar. Maar ons moet ook die teels aan dui. Die teels het een vlak, so wat ek gedoen het is parallel, tot waar die prentvlak sny, loop terug af, tot waar die hoogtelijn sny, dit is hierso, so dit beteken op hierdie lijn gaan my teels wees. Al wat ek nou soek is, ek soek nou daar die punte wat na die, nou hierdie gaan eintlik baie maklik wees. So wat ek gaan doen, ek gaan soek hy kruispunte na die staanpunt toe, kruispunt na die staanpunt toe, nou ek maak my gebruik van bietjie donkerder lyne om my te help om hierdie punte te kry. Ek kom my wys gou vir jou hoe maklik dit eintlik is. Loop reg af, daar is hy, loop reg af, daar is hy. Nou ons het gesê, hierdie teels is in lyn met die voorkant van die muur, so dit moet ons dan nou staanpunt toe, loop terug af, hier so wees, staanpunt loop terug af, hier so wees, so daar het ek daai punt, en ek het daai punt vastgestel. So nou, ek wil nie te veel onnodig werk hier so nie, so wat ek sien is daai, lê in lyn met hierdie teelse lyn, lê in lyn met daai, dit sal ons gewoonlik maar beter die paard uitteken, so ons trek het deur, hy gaan deur tot teen die kas. Hierdie ene gaan deur na die linker verdwynpunt toe. Deur hy punt daar. Hierdie ene gaan ons daar so trek, hy gaan van daar af tot hier die kas vas. En nou soek ons nog een punt hier, so dan kan ons basis ons teels afhandel. Kom ons kyk na die punt toe. So is parallel, loop terug af. Loop terug af. Tot waar die hoogtelijn snij, dit is fysisk hierso, na die RVP toe. En daar is my teels. Ek kort nog een teellijn.
Hier is so'n hoekie. Hy gaan naar die hoekie toe, naar die linker verdwijnpunt toe. En die korte teerlijn van hierdie hoekie af. Voor en toe. Daar is ons uit. So kom ons kyk. Daai stukkie teel is hierdie stukkie hier. So, daai stuk teel is daai hoek, daai teel waar die hoek uitgesny is. Hierdie teel daar so. Tot daar, hier sal sien, hier soos een klein stukkie teel is hy daai. Hier soos een teel wat ook so uitgesny is soos hy. Daar is een klein stukkie teel daar, dan is een teel daar aan die achterkant, die een teel daar, waar daar so een hoekie uitgesny is. Ok, so kom ons kyk gaan na die bepunting van die teels. So hier so sal wees, sien kom ten twee punte vir die teels, hier so aan die onderkant, dalk een bykie meer. Dan sê, sterkte, lekker oefen, ja en wees veilig.